Hartlik goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Ons is besig met ons reeks uit 1 Johannes en vanmôre gaan ons saam lees 1 Johannes 5 vers 1 tot 5. Dankie dat u by ons inskakel. Ek is Dominee Adrian Swart. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. En elkeen wat vir die Vader liefhet, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God liefhet, wanneer ons God liefhet en sy gebooie onderhou. Die liefde vir God bestaan dan daarin dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie. Want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin, as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Johannes skryf hierdie brief aan kinders van die Here in die kerk van Jesus Christus. En hy skryf hierdie brief om hulle toe te rus en raad te gee en leiding te gee in die kerk, maar ook in hulle persoonlike lewe. In ons teks van vanmôre sien ons hoe Johannes dit baie duidelik stel. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. Die enigste manier hoe ek en jy kind van God kan word, is om Jesus Christus aan te neem as ons persoonlike verlosser en saligmaker, sê Johannes 1 vers 12. En as ons kinders van God is, as ons gelowiges is, dan is dit vir ons 'n voorreg om ook God se gebooie na te kom. Dan wil ons doen wat God van ons vra en dit is ons voorreg om te lewe vir ons Here. En Johannes skryf, sy gebooie is nie moeilik nie, want enigeen wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En hoe doen ons dit? Die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal, is deur ons geloof. As ek en jy aan die Here met gelowige harte vashou, sal hy ons die krag gee om te oorwin. Hy sal ons motiveer en wysheid gee en ons geloof laat groei en ons beskerm teen aanslae van die bose magte. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin, as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Vandag vra die Here van ons om met gelowige harte 'n pad saam met Jesus Christus te loop. Word 'n kind van die Here. Oorwin die wêreld en sy sondige begeertes deur God se krag en genade in jou lewe. Jy kan kind van God word deur hom aan te neem met jou hele hart, met jou verstand en met jou hele lewe. Wees dan gehoorsaam aan hom deur sy gebooie te onderhou en gaan leef as kind van die Here, 'n oorwinnende lewe tot sy eer elke dag. Mag die Here vir jou hierdie dag seën en kom ek en jy wat glo in Jesus Christus, gaan leef ons geloof uit in liefde teenoor die Here. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre U naam kan aanroep in gebed. Ons loof U en prys U as die enigste God. Ons God en Vader wat ons baie liefhet. Baie dankie vir 'n pragtige gedeelte vanuit U woord vanmôre. Wil U dit deur die Heilige Gees in ons harte bevestig? Wil U ons toerus en krag gee en lei om ook gehoorsaam aan U woord te wees en ons geloof uit te lewe as kinders van Jesus Christus. U plaas ons op die oorwinningspad, Here. Daarvoor loof ons U vanmôre. Seën ook vir ons hierdie mooi dag. Vergewe al ons sondes. Vul ons harte met U vrede en lei vir ons elke dag, Here, op die pad wat U wil hê ons moet gaan. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen. Vriende, baie dankie. 'n Mooi dag vir u.